Goeiemôre geliefdes in ons Here Jesus Christus. Ons staan nou al by Vrydag, die 11de November. Dit is net so twee slapies voor ons jaarlikse kersdiens en dit maak vir ons opgewonde. Wat van kersfees maak ons opgewonde? Is het om iets daaruit te kry? Of is het om iets te gee? Elke jaar word baie gedoen om Jesus te ontvang, om weer ons verhouding met hom te ondersoek, om weer regstellings te maak. Maar waarna toe gaan dit? Waartoe vat dit ons? As 'n mens na Lukas hoofstuk 2 kyk, waar Josef en Maria vir Jesus tempel toe gevat het vir sy besnydenis, hulle kan jy net so oomblik een prentjie in die gedagtes maak, van een indrukwekkende oomblik. Een grijse Simeon neem die kind Jesus in sy arms. En wat is sy reaksie? Hy sê, Here, laat u dienaar nou in vrede gaan, omdat my oë u verlossing gesien het. Een ongelooflike oomblik. Want die oomblik toe hy Jesus sy arms neem, toe kom alles wat God vir hom beteken op die tafel. En hy verstaan die pad wat God met hom geloop het. Waaroor dit gaan? Sy diens aan die Here kry vir hom volle betekenis. Maar dit gaan 'n bietjie verder as dit. Simeon getuig oor Jesus en sê dat hy 'n lig tot verligting van die nasies moet word. Lukas 2 vers 29 tot 32, jy kan maar weier gaan lees daar. Simeon is 'n dienaar van die Here. Hy leef ten volle vir die Here. Hy is 'n opregte kerkmens. Hy het die verlossing gesien. Hy gryp dit aan. En dan deel hy dit uit. Hy verstaan dat het so bietjie verder gaan as om net te ontvang. Jesus moet lig vir die wêreld word. Ons kan dit nie vir onsself hou nie. Natuurlik is dit lekker om Kersfees tegemoet te gaan. Dis familietyd. Dis geskenke tyd. Dis intense geloofstyd. Ons ontmoet weer een keer vir Jesus. Ons ontmoet weer een keer God se liefde vir ons in Jesus. Maar liewe broer en suster, dit mag nie daar bly nie. Elkeen wat hom ken, elkeen wat vir God leef, moet sy lig, nie ons lig nie, God se lig, in die wêreld laat skyn. In en deur ons moet die wêreld die lig van Jesus sien en self verlig word. Dit vra nogal iets van ons. Dit raak al ons verhoudings en verstaan ons staan elke oomblik van die dag in 'n verhouding met onsself, met elke mens met wie ons in aanraking kom, of dit jou familie is, en of dit jou vriendekring is, en of dit in die winkel is, en of dit op die pad in die verkeer is, is geleenthede waarin ons binne ons verhoudinge die wêreld, die lig van Jesus kan laat ervaar. Wat 'n geleentheid! Ons wat vir God ken, ons wat vir Jesus ontvang, kan hom gaan uitdeel, kan hom 'n lig vir die wêreld laat word, en so die wêreld verander. Kom ons aanvaar die uitdaging in alles wat ons doen, in alles wat ons sê, in alles wat ons dink. Mag hy vir ons krag gee, om dit waarlik te kan uitlewe,
om so 'n verskil te maak. Amen.